Sy het antidepressante in haar. En sy moeder drank, want haar drie kindertjies is net so onnoosel soos hulle pa. En een mens op antidepressante sien net sy eie gedagtes raak. Sy sê vir jou kan sê, of een gat oop of toe is die afvalse in hom. Goeiemôre en baie baie welkom by vandag se diens. Dankie dat jy inskakel en vandag saam met my probeer luister en onderskei wat is dit wat die Here vir ons wil sê ook. Ek staan weer voor 'n leeg gehoor. Die kerkgebou is weer leeg. Ons as bestuursraad moes hierdie week 'n moeilike besluit geneem het om tydelik vir 2 weke die kerkgebou te sluit en alle aktiwiteite op die kerk se perseel te stop weens die groot getal infeksies wat ons tans ook in ons gemeente en in Krugersdorp beleef. Ons wil regtig vra dat jy jouself sal oppas in hierdie tyd. Ons weet van so baie mense wat swaar kry. Wees asseblief dat ons as gemeente en as leierskap vir julle bid. As daar van julle is wat swaar kry, wat nood het, wat 'n gebed nodig het of enigiets, kontak asseblief die kerkkantoor of stuur vir my 'n e-pos. My e-posadres verskyn nou op die skerm en help asseblief dat ons jou kan help of laat weet asseblief hoe ons jou ook kan help in hierdie tyd. So vir die volgende 2 weke is ons aanlyn met al ons dienste en as die Here wil, sal ons die 20ste Junie weer die kerkgebou oopmaak. Nou ons is onseker oor wat se tipe inperking ons dan nog sal inwees, so, maar as alles voortgaan soos wat dit beplan is, soos wat ons hoop, sal die eerste kandidaat dan ook daai sonoggend preek hier by die gemeente. Hy is proponent Tian Pretorius en ek gaan later ook 'n klein bietjie meer oor die kandidate sê. Onthou, elke sonoggend 8:30, ook 17:30 in die aande, sondaande, doen ek 'n vinnige connect chat vir ons jong mense, sodat hulle ook op datum kan bly met dit wat aan die gang is. Onthou dat ons ook in hierdie tyd voedsel insamel vir minder bevoorregtes en ons ervaar regtig groot nood. So dankie vir diegene wat al gebring het. Jy is welkom om nie bederfbare produkte by die kerkkantoor af te gee tydens kantoorure, of maandag hier agter by die kombuis tussen 3 en 7 sal hier ook mense wees wat dit ontvang. Help ons asseblief daarmee. Ook klere, ons het veral wintersklere nodig vir oud en jonk, mansklere veral. Ons ervaar, soos ek sê, groot nood op hierdie stadium in die gemeenskap en ons wil kyk hoe ons ook 'n bydrae kan doen. Onthou ook blanket drive, ons doen samel komberse in ook in hierdie baie baie koue winter, so as jy ekstra kombers het, asseblief bring hom vir ons na die kerkkantoor toe. Ons, soos ek vroeger ook gesê het, is in die proses om te beroep en ons is baie, baie opgewonde daaroor en op 20 juni kom die 3 kandidate by mekaar vir onderhoude wat ons as bestuursraad uitgesoek het en wat ons voel 'n moontlike pad saam met die gemeente verder kan stap. Soos ek al baie veel gesê het, hierdie is 'n baie moeilike proses en ons het julle gebed baie, baie nodig, maar ons het ook julle insette nodig. So die 3 kandidate kom al 3 die 20ste Junie vir hulle onderhoud. Die eerste kandidaat preek ook daai sonoggend en aand en dan die daaropvolgende week sal die ander 2 kandidate ook dan 'n geleentheid kry om te preek. Maar ons wil regtig vra dat jy as lidmaat van hierdie gemeente, jy wat deel is van hierdie kerk, sal inskakel by hierdie proses op watse manier ook al. Of dit is om die diens fisies by te woon, wat ons weet nie noodwendig moontlik sal wees vir almal nie, of ten minste net te luister na die diens en vir ons jou indrukke ook van die kandidate te gee. Die bestuursraad sal dit ook deel van hulle oorweging maak, wanneer hulle dan finaal ook die beroep uitstuur en met dit besig wees. So daar sal in die volgende week, sodra die kandidate begin, sal daar 'n aanlyn vormpie wees wat jy kan invul, sodat jy ook kan deelneem en jou sê kan sê, oor dit wat die kandidate gepreek het en jou indruk wat jy ook van hulle het. Maar ek wil eers die 3 kandidate ook aan julle bekendstel. So hier is ons so kort insetseltjie van ons 3 kandidate wat nou inspeel waar hulle som net iets van hulself vir ons vertel. Kom ons kyk vandag daarna. Hallo aan almal daar by NG Kerk Randendal Prisma. Ek is Tian Pretorius en ek wil graag sommer net iets van myself met julle deel. Ek woon in die Parel, 'n pragtige Bolandse dorpie. Ja, ek het ook 'n geliefde in my lewe, sy woon in Stellenbosch.
So ek ry in en uit Parel, Stellenbosch en dis my leefarea. Een van my gunsteling dinge om te doen in die lewe is ek hou daarvan om koffie te drink met almal, veral my geliefde, vriende en familie. Ek is tans in proponent want ek wou nog altyd 'n jeugdominee geword het. Daarom het ek voltyds in die bediening ingegaan want ek wil graag net op reis gaan saam met mense en op hierdie reis wil ek graag net saam met mense oor Jesus praat en saam met hulle Jesus se koninkryk bou. Een van my gunsteling gedeelte in die Bybel is Matteus 6, die Onse Vader gebed, wat ook bid, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. En daarom is my bedieningsfokus en my lewensfokus is, ek wil graag net volg daar waar God se gees my lei. Baie dankie dat ek iets van myself met julle kon deel. Dit moet goed gaan met elkeen van julle. Totsiens! Hallo Rand en Dal Prisma, my naam is Adele Swanepoel en ek wil sommer net ietsie met julle vandag oor my deel. Ek is getroud met Rian Swanepoel al vir amper 'n jaar lank. Ons het nog nie kindertjies nie, maar ons het wel twee chocolate labradors met die name Kai en Lika. Hulle is baie stout, maar hulle is vir ons die mooiste en die oulikste honde in die wêreld. Ek het in die bediening ingegaan omdat ek regtig gevoel het dat die Here my roep om op 'n diep vlak betrokke te wees by mense en om hulle te vertel van sy liefde. My gunsteling vers of gedeelte in die Bybel is moeilik om te kies, maar as ek moet, dan sal ek sê dis Johannes 11 vers 35, die kortste vers in die Bybel, waar daar net staan Jesus het gehuil. En dit is my gunsteling gedeelte omdat dit vir my iets sê van Jesus se menslikheid en dat ons regtig met Jesus kan vereenselwig en dat hy met ons vereenselwig. Of ons lag of ons huil, alle emosies wat ons ervaar, Jesus verstaan. My visie vir die bediening is dat u almal iets sal ervaar van God se inklusiwiteit en dat niemand uitgesluit word by die koninkryk van God nie. Want die kerk is vir almal, die koninkryk is vir almal en ek wil graag iets van daai inklusiwiteit vir mense bring. Gesonde en gelukkige mense is uiteindelik my visie vir die bediening. Hallo Rand en Dal Prisma, my naam is Natalie van Blerk en ek is 'n baie energieke mens wat daarna toe streef om mense te help ontdek wie hulle is in Christus. Ja, om hulle te help, om hulle te bemagtig en vir hulle te laat sien maar dat die Here die heeltyd 'n pad saam met hulle stap. Ek en my man het laas jaar getrou, ja, tydens COVID-19, maar dit was nog steeds 'n lekker fees gewees. Ons het twee hondjies, Baxter en Stella. Hulle gee vir ons regtig soveel vreugde. Hulle hou ons besig en konstant met ons nuwe gate toemaak, maar dit is okay. Ons leer, hulle leer ons baie dinge. Ek voel dat ek van kleins af die roeping gehad het om in God se koninkryk betrokke te wees. Ek het net nooit geweet hoe dit sou wees nie. Ek het eers gedink dat ek 'n sendeling moet wees en dat ek oor die wêreld moet reis en 'n groot verskil moet maak. En toe later, soos wat ek in my storie groei, het ek agtergekom, maar ek het 'n stem en my storie het my gehelp vorm om te sien hoe ek in jeug en in gesinne in hulle lewens 'n rol kan speel. So die Here gebruik my in jeugbediening sowel as in gesinsbediening. My gunsteling deel in die Bybel bly die verhaal van Moses. Dit is iets wat ek altyd toe na terug verwys, veral as dit gaan oor mense wat moes terugkyk en sien hoe God in hulle lewens betrokke is, is dit altyd waartoe ek terug verwys is na Eksodus toe van Moses en die Israeliete. Hulle moes terugdraai en sien hoe God by hulle die hele tyd was. Dit is vir my so 'n mooi gedeelte binne in ons Bybel. Daar sien julle ook hoe lyk hulle en ons vra ook dat julle vir hulle ook sal bid terwyl hulle besig is om hulle self voor te berei vir die kuierie by die gemeente. Kom ons raak vir oomblik rustig en ons bid saam en dan gaan ons saam met Hansie sing. Heilige Gees, ons bid dat U ons ook in hierdie oomblikke sal bewus maak van U almag en U nabyheid en U grootheid en dat ons bewus sal word van hoe afhanklik en hoe nodig ons U het. Here, terwyl ons hierdie in hierdie oomblikke stil word voor U, maak ons bewus, Here, van wie U is en wie ons in U is en wie ons in U storie is, Here. Seën ons, in die magtige naam bid ons dit. Amen. Kom ons sing vir oomblik saam met Hansie en sy span. Die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar, prys sy naam. Die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar.
vir my. Die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar, prys sy naam. Die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar vir my. Kom ons verheerlik sy naam, kom ons verheerlik sy naam. Die mense verander maar Jesus nooit, kom ons verheerlik sy naam. Is wonderbaar, wonderbaar, prijs sy naam. Die liefde van Jesus is wonderbaar, is wonderbaar vir my. Kom ons verheerlik sy naam, kom ons verheerlik sy naam. Die mense verander maar Jesus nooit, kom ons verheerlik sy naam, kom ons verheerlik sy naam, kom ons verheerlik sy naam. Die mense verander maar Jesus nooit, kom ons verheerlik sy naam, ons verheerlik sy naam, ons verheerlik sy naam. Dankie Hansie. Ek wil vanoggend en in die volgende maand eintlik wat ons besig is, wil ek so 'n oomblikie 'n breek vat van die tradisionele
'n jaar thema om net 'n bietjie te fokus op waar vind ons hoop in moeilike en onsekere tye en hoe maak ons sin van ons van die tyd waarin ons leef? Waar kom ons vreugde vandaan? Al die verskillende vrae wat ons op hierdie moeilike tye met mekaar deel en die vrae wat ons vra ook. En vanoggend wil ek begin deur bietjie net stil te staan by die verhaal van Nehemia. En Nehemia ken julle, dis 'n post-ballingskap gedeelte en Esra en Nehemia wat sy op mekaar volg. Nehemia wat voorgegaan het en ek die goewerneur was en Esra wat ook sy helper was. Maar ek wil spesifiek in Nehemia 8 stil staan. So hulle het nou teruggekom uit ballingskap uit, hulle het die muur herbou, uit 'n baie moeilike traumatiese tydperk uitgekom. En toe op 'n dag is hulle by mekaar om 'n bepaalde fees te vier. Dit was die fees van die versoening wat hulle by mekaar was om te vier. En Esra vat toe die boekrol of die geskrifte en hy lees die wet voor vir hulle, soos wat hulle dit geken het en soos wat dit ook deel was van hulle lewe. En al die volk is by mekaar en die teksgedeelte handel presies net oor dit, oor Esra en sy helpers, die Levite, en Nehemia wat aan die einde van die gedeelte aan die woord kom en wat hy dan ook vir die volk sê. So ek gaan so stuk lees uit Nehemia 8. Die mense het toe almal op die plein voor die waterpoort by mekaar gekom. Hulle het die skrywer Esra gevra om die wetboek waarin die bevele van die Here was te bring. Die priester Esra het die wetboek na die bijeenkomst toegebring. Daar was mans, vroue en kinders wat reeds kon verstaan teenwoordig. Op die plein voor die waterpoort het hy daaruit voorgelees vir almal wat kon verstaan. Hy het van vroeg die môre af tot die middag toe daaruit voorgelees. Almal het baie aandagtig na die wetboek geluister. Esra het op 'n houtverhoog wat reg vir die geleentheid gemaak is gestaan. Langsom, nou kom hier 'n klomp name, dis nou almal sy helpers, het hulle almal gestaan. Al die mense kon Esra op die verhoog sien staan. Toe hulle sien dat hy die boek oopmaak, het hulle almal opgestaan. Esra het die Here, die groot God, geprys. Die mense het hierop amen, amen geantwoord, terwyl hulle hande na die hemel toe uitgestrek het. Almal het voor die Here gekniel en met hulle gesigte laag teen die grond neergebuig. En dan kom daar 'n klomp name van die Levite, wat die name is nou nie so belangrik nie. Hulle het uit God se wetboek uit voorgelees en mooi verduidelik wat dit beteken. Hulle het seker gemaak die mense verstaan wat gelees is. Die mense het begin huil toe hulle hoor wat in die boek staan. Toe het Nehemia vir die goewerneur, die priester en die skrywer Esra en vir die Levite wat die gebooie vir die mense verduidelik het gesê: "Julle moenie treur of huil nie. Vandag is 'n spesiale dag wat van die Here julle God gewy is." Hy het ook vir hulle gesê: "Gaan eet 'n lekker maaltyd en drink soet drankies. Deel ook van die kos met mense wat niks voorberei het nie. Hierdie is 'n dag wat aan God toegewy is. Moenie teneergedruk wees nie, want die blydskap wat die Here gee, dit sal jou krag wees." Die Levite het die volk getroos en vir hulle gesê: "Wees stil, moenie huil nie. Hierdie dag is spesiaal aan die Here toegewy." Nou, hierdie teks kom na die ballingskap volk toe, soos ek ook in die begin gesê het, post-ballingskap. So hulle is teruggekeer uit ballingskap uit. Hulle probeer hulle wêreld herorganiseer. Hulle probeer die trauma wat hulle ervaar het en die seer en die vernietiging en die moord en die watse traumatiese ervaring ook al deel was van hulle lewe, probeer hulle verwoord, deurwerk, maar terselfdertyd probeer hulle weer hulle lewe herbou ook. So hulle is terug op die plek waar hulle was, hulle probeer hulle lewe herbou en hier kom hulle op hierdie spesifieke dag by mekaar. En in hierdie oomblik, soos wat die gebruik was, haal hulle die geskrifte uit en die priesters of die profete dan en die leviete begin vir hulle die wet uitlê. En dit is baie belangrik, hy sê die wet word uitgelê op 'n manier dat almal dit kon verstaan. So midde hulle trauma, midde hulle seer, midde hulle kommer, kom hierdie woord na hulle toe. En dit tref hulle met baie diep hartseer. Nou wil ek gou eers vir 'n oomblik stil staan. Die teks kom na ons toe ook in 'n bepaalde konteks. So dis die konteks waarbinne dit plaasgevind het en dan die konteks waarbinne ons dit lees vandag ook. En ons lees dit midde 2021 in 'n baie koue week
en midde een derde vlaag van hierdie pandemie wat ons weer tref. Nou, hoe jy ook al daaroor voel, is eigenlijk maar irrelevant vandaag, maar ons is bewust daarvan dat mensen zwaar krijgen. Hoe dit ook al sy, mensen is bang, mensen is bekommerd, die vrees, die verdrukking, die hartseer, die nabijheid van die ziekte, kom naar allemaal toe en allemaal raak weer eens op niet bewust daarvan. En midde dit probeer ons leef en ons wereld verstaan en ons wereld uitbouw en met ons wereld bezig wees. En die wereld wat constant bezig is om te verander, te herdefinieer. En so die tekst kom naar ons toe binnen hierdie nationale gevoel wat ons ervaar. Maar dan is daar ook jou eie persoonlijke ervaring van waar jij vandaag is. Wat ook al hierdie week of hierdie maand of in hierdie jaar dat ook met jou gebeur het, die vreugde of hartseer wat jy ervaar, die opwinding, wat ook al dit is, dit kom ook naar jou toe midden in hierdie context. En my gebed is regtig dat die Here hierdie oertekst sal levend maak. Want dis wat ons ook Pinkster gesê het. Die Pinkster gees is die gees wat in ons woon en is die gees wat iets in ons wakker maak en hierdie tekst ons kom verstaanbaar maak. Nou, so, hulle, terug bij die tekstgedeelte, hulle is nou in hierdie samenkomst aan die buitenkant van die mure van Israël, eigenlijk van Jerusalem bij mekaar, en by die waterpoort dan nou ook specifiek. Nou, ons weet nie noodwendig precies wat die geestelike betekenis was nie, maar hulle kon nog nie by die tempel uitgekom het nie. Ek dink dis vir ons belangrijk om dit te wees. En dan lees Esra en die Leviete die wet voor, en hulle verklaar dit, en hulle vertel iets daarvan, zodat hulle dit kan verstaan. En hulle sê, hulle vertel dit, of verduidelik dit op een manier, dat jong en oud dit kan hoor. En in die eerste plek is die mense opgewonde daarover. En die tekstgedeelte sê, die mense is verwonderd, hulle gooi hulle hande in die lucht, en hulle buig neer voor die Here, want hulle is bewus van sy teenwoordigheid, en die oomblik toe die woord van God oopgemaak is. Maar terzelfde tijd gebeurt daar iets anders. Vir hierdie mense, wat bezig is om hulle leven te herbou, wat bezig is om post-trauma te verwerk en met bezig te wees, hierdie mense raak bewus van hoe ver hulle die merk ook gemis het. Wanneer hulle leven vat en die woord van God vat en die twee teen mekaar opweeg, dan besef hulle, ons is nie goed genoeg nie. Ons sukkel. Ons is gebroken. Die wereld waarin ons leef is gebroken. Die context waarin ons self nou bevind, is stikkend en vol sonde. En hulle huil. Wat veronderstel was om een vreugdesfeest te wees, raak toe een massieve tranendal, omdat hierdie mense so bewus is van hulle eie tekortkominge. Want die wet en die woord van God uiteindelijk raak een spiegelbeeld vir hulle, waarin hulle eie lewe kom na kyk. En hulle sê, maar ons besef iets skiet tekort. Ons besef iets is nie reg nie. Ons besef ons sukkel en hulle huil. En voor ek met wat ek dink die tekst ook vir ons sê uitkom, dink ek ons, baie van ons is juist op hierdie plek ook. As ons nou die wereld en waar ons leef, en ons omstandighede, dit wat vandaag in jou huis of in jou werk of waar ook al gebeur het, besef ons leef nie in een perfecte wereld nie. Het ons genoeg rede om te huil, of om bekommerd te wees, of om te sukkel, of wat ook al dit uiteindelijk is. Ons het genoeg rede tot hartseer. As ons die perfectheid van Godse plan en Godse droom teen hierdie wereld opweeg, dan sien ons die groot gaping wat daar is tussen die twee. En ons besef, ons is in die moeilikheid, ons kry swaar, ons kry koud en ons lewe is in pyn en ons sukkel, as ons die twee teenoor mekaar opweeg. Wat veronderstel is om vir my en jou hoop te bring, bring somtijds vir ons hartseer ook. Want ek dink die manier hoe ons dit interpreteer, is precies wat hierdie volk dit ook geïnterpreteer het. Dit wat veronderstel is om hoop te bring, en vertroosting, en selfs geruststelling, maak ons somtijds bang, want is nie in ons hande nie.
Dis buite ons beheer. En dit geef ons vrees en hartseer en alles wat daarmee saamkom. Maar hier gebeur iets in die tekst. So Esra begin en hy lees die wet voor. En hy kry die leviete by en hulle lees ook voor en hulle verduidelik. Nou op een stadium is dit hierdie tragedie want allemaal staan en huil. En Nehemia tree toe tot die spel en hy sê, julle, wag net vir oomblik. Julle kan nie so sit en huil nie. Dis een dag van vreugde die. Julle kan nie toelaat dat hierdie dag wat God vir ons gegee het, wat aan God gewy is, enig iets anders is as een dag van vreugde nie. Nehemia in die eerste plek beteken, die naam Nehemia beteken die Here troos. En dis wat Nehemia onmiddellik doen, wanneer hy op die spel kom. Hy begin troos, maar nie uit sy eie uit nie. Hy begin die Here se troos vir hulle gee. En dan verander hierdie hele situasie ook. Want hy sê drie dinge vir hulle. Hy sê, okay, kom, wag nou net 'n bietjie. Dis die Here se dag, ons hierdie dag is gewy aan die Here, en ons moet dit geniet, ons moet fees vier. Hy sê, gaan nou na julle huise toe, en gaan vier fees. Gaan eet lekker kos, en die oorspronkelijke tekst sê, gaan eet van die beste, so of gaan eet die vet, die uitgesoekt is, die stikke van die vleis, wat ek amper sê, wat vir goeie geleenthede gebeur is, die skaapout of wat ook al in ons kultuur is, hy sê, vat die beste van die beste, of die beste wat jy vandag jou hande op kan lê, en gaan eet dit, gaan geniet dit, en gaan drink iets lekkers, hy praat van soet drankie of soet wijn of wat ook al, maar dit kom neer op, gaan geniet die dag, gaan vier fees, want vandag leef en nog. Dit is die eerste ding wat hy sê, die tweede ding wat hy dan vir hulle sê is, gaan gee vir die wat nie het nie. Dit is baie interessant, dat in tye van hartseer, dit baie baie keer die profete en eintlik maar die geskiedenis, die storie van die Bybel was, in tye van hartseer, gaan gee vir iemand anderste. Moenie sit en amper sê, terug sit in jou seer en in jou hartseer nie, maar gaan doen iets aan ander se seer en hartseer. So hy sê vir hulle, gaan gee het vir die wat nie voorberei het nie. En die derde ding sê vir hulle, want God is die een wat vir julle vreugde gee. Daarin lê julle krag. In God se vreugde lê julle krag. Nou kom ek, bring het na waar ons dalk vandag ook is. Nehemia se uitnodiging om fees te vier, kom ook na my en jou toe, te midde in tye van onsekerheid en van vrees en van irritasie dalk of wanhoop of waar ook al jy jouself vind. Dalk is dit net op hierdie koue sonoggend wat hy na jou toe kom. Maar hy kom na jou toe midde jou persoonlike omstandighede in die heel eerste plek. En Nehemia, die Here sal troos, kom na jou toe. So in die eerste plek vandag moet jy die troos van die Here vat. En hoe sal die troos van die Here lyk? Ek kan nie iemand troos wat ek nie ken nie, wat ek nie naby aan is nie. Dis nie ware troos nie. Ek kan dan sê, ag, ek is jammer vir jou verlies, of wat ook al ons kan sympathiseer, maar troos is omarming, dis omhelsing, dis vashou, dis versorg, dis oppas. Ek dink aan my seentjie, as ek hom moet troos, dan sit hy nie daar agter in die hoek, en sê ek, ag, toe maar, jy is okay nie. Ek tel hom op my skoot, en ek troos hom. So in die eerste plek, ervaar die troos van die Here vandag. God jou Vader, wat jy ook op sy skoot tel, en jou vashou in stormagtige tye. Hy is aan stuur van hierdie skip. Die Here troos en hou jou vas. Maar die tweede ding wat hy kom sê, is kom vier fees. Hoekom vier ons fees? Want ons het iets om te vier. Hoekom celebrate ons verjaarsdag of kerswees of huweliksherdenkings of spesiale geleenthede? Want ons wil die vreugde wat deel is van ons, wil ons uitbring. Ons wil dit celebrate. Ons wil saam met mense dit geniet. En dis wat hy sê in hierdie tekstgedeelte. Jy het iets om te vier. Jy het iets om te celebrate vandag.
En dalk is dit ook een plek waar jij moet beginnen. Onderskei, wat is dit wat jij het om te vier? Daar is rede vir lewe. En ons sien het uit hierdie tekstgedeelte. Na ballingskap is daar rede tot lewe. Na vrees, in vrees is daar rede om te lewe. In siekte is daar steeds rede om te lewe. In sonde is daar rede om te lewe. Want daar is versoening, daar is vertroosting, daar is hoop, daar is uitkomst. Daar is rede om te lewe. En dalk moet jij net weer dit ook ontdek, as 'n tweede ding in jou lewe. Te midde van wat ook al jy jouself, die tyd waarin jy jouself bevind, wat is jou rede om te lewe? Waaruit kom jou lewenskrag? En vier dit ook. Die derde ding wat hy dan sê is, deel uit. En vir my nogals die interessante ding, wat in hierdie tekstgedeelte gebeur is, so die volk kom by mekaar, en dan stuur hy hulle terug na hulle huise toe, of na hulle plek toe, waar ook al, en hy sê, gaan vier feestdae by mekaar. Maar hy erken, dat daar mense is wat gekom het, wat nie voorbereid is nie. So wat sê hy vir hulle? Hy sê nie, ach, bad luck, slechte beplanning, ek kan nou nie verantwoordelik gehou word vir dit nie. Hy sê, vir die wat nie so goed beplan het nie, die wat nie voorbereid gekom het nie, gaan sorg vir hulle. In julle hartseer, in ons verdrukking en vertwyfeling en worry oor die lewe, kom die profeet Nehemia, die een wat vir ons herinner dat God troos, en hy sê, gaan wees jy Godse troos, deur verander te gee in jou eie swakheid, verander uit te deel in jou eie verdrukking en hartseer en pyn. So hoe troos ek dan? Hy sê nie net in die eerste plek, God kom troos jou nie, maar hy sê, gaan wees jy Godse troos vir iemand anderste, deur vir die wat nie het nie, die wat onvoorbereid gekom het, die wat as gevolg van slechte beplanning vandag nie okay is nie, hy sê, moet nie hulle gaan veroordeel of gaan wat ook al nie, maar gaan gee vir hulle, sodat hulle ook kan deel in die vreugde van God. Ek en jy hou nie die vreugde van God vas in 'n bakkie, of in 'n plek in ons hart of in ons sak of waar ook al, op 'n manier dat dit kan opraak nie. As ek en jy nie die vreugde van God kan uitdeel nie, want ons is te bang dit raak op, dan het ons nie die vreugde van God nie. So eenvoudig is dit. Want die vreugde van God kan nie opraak nie. Want het is nie iets wat uit jouself uitkom nie. Het is iets wat van God afkom. En dan kom sê hy die laaste ding. Hy kom sê, kom geniet die beskutting, die ou vertaling sê dit so mooi, die beskutting van Godse vreugde. Die beskerming van Godse vreugde in jou lewe. Dit is amper vreemde konsep om te sê dat Godse vreugde 'n bepaalde stuk beskerming bied in tye van hartseer. En as ek jou weer kan terugvat na Pinkster toe, wat 'n paar weke terug was, het ons gesê, die brandende bos is nou elke gelowige. So elke gelowige leef in die teenwoordigheid van God. Elke gelowige het die krag en die God by ons deel in hulle lewe. Elke gelowige getuig daarvan, of hulle dalk selfs weet of nie, ons het dit, dis deel van ons lewe. Maar dan is die vreugde ook daar. Dan is die krag ook daar, die teenwoordigheid, die vreugde wat ek en jy nodig het om te lewe, dit is daar. As die Heer dan in my is, dan het ek die vrede, dan het ek die krag, dan het ek die beskerming, wat ek so nodig het. Maar, dit is die keuse om te kies, of ek vanuit dit leef, of nie. Ek en jy moet fokus op dit. As ons nou stories hoor, in hierdie wille wereld waarin ons leef, dan is daar genoeg rede tot hartseer. Maar daar is groter rede tot vreugde. Daar is groter rede tot vreugde, want God is steeds God. En dalk moet jy dit ontdek. Ek lees in hierdie week 'n boek, wat praat oor geloofsgewoontes. Nou, julle ken geloofsgewoontes. Dit is gewoontes wat ons aanleer, om ons help om ons geloof te groei, en ons verhouding met die Here te versterk. En dis praktyke uiteindelik waarmee ons besig is. En hy sê geloofsgewoontes of geloofspraktyke is nie daar om my ernstig
en somber en te neergedruk te maak nie, maar is om my vreugde te gee. Dis om die vreugde van die Here te ontsluit in my lewe. So wat se geloofsgewoontes of praktyke moet jy weer herontdek in hierdie tyd waar die koue van hierdie wêreld naby kom aan ons harte? Wat se geloofsgewoontes moet jy weer deel maak van jou lewe? Dalk moet jy sit in stilte en wag dat die Gees van God wat in jou is met jou praat. Dat hy die Gees is wat eerste praat. Dalk moet jy sit in stilte en die natuur aanskou. So 'n paar aande terug stap ek terug van die kantoor af na my huis toe en dis bewolk en so ver op die horison, so op die Magaliesberge, is die son besig om te sak. Dit is asof die berge brand, soos die son daar uitskyn. So dis die gloeiende geel en oranje met die donkerblou van bo af. En ek besef net in hierdie oomblik moet ek net stop en ek moet asemhaal en ek moet die bederf van hierdie sonsondergang geniet. En daarin lê my vreugde in daai oomblik. Wat se geloofsgewoonte jy ook al nodig het, doen dit sodat jy kan leer om te leef vanuit die Gees. Leer om jou oë oop te maak vir dit wat ook aan die gang is. Daar's 'n klomp goeders wat in hierdie wêreld aan die gang is. Daar's 'n klomp seer, daar's 'n klomp hartseer, daar's 'n klomp teneergetrekheid. Dit gaan aan in hierdie wêreld. Dit is 'n gegewe. Maar daar's ook 'n klomp ander goed wat aan die gang is wat ons mis omdat ons so gefokus is op die seer en verdrukking en die huil en die hartseer en alles van hierdie wêreld. Vra vir die Here om jou te leer om te leef vanuit die Gees, dat jou oë sal oopgaan vir dit wat hy vir jou wil wys. Sodat daai innerlike vreugde van God wat in jou is, dat dit na vore sal kom. Die vreugde van die Here is my krag. Ek hoop en ek bid regtig vir jou dat jy dit in hierdie dag sal ervaar, die vreugde van die Here. En as jy dit nie ervaar nie, ons ervaar dit elke dag nie, maar dat jy sal soek, dat jy dit sal vind en dat jy sal sterk word uit dit uit. Kom ons bid saam mekaar. Heilige Gees, krag en teenwoordigheid van God, almagtige, almagtige Gees, brand hierdie vuur wat in ons is al sterker. Mag ons ervaar wat beteken dit om uit die Gees uit te leef en sterk te word en vreugde te ervaar in tye van swakheid. Ons eer Here omdat U nie met ons klaar is nie. Ons bid Here dat U ons oë sal oopmaak. Ons bid Here dat U ons sal veilig hou. Ons bid vir die mense wat siek is en wat swaar kry en wat huil op hierdie dag, Here. Mag hulle U vreugde en U genesing ervaar. Ons bid dit in U heilige naam. Amen. Kom ons sing 'n laaste lied. Die wat wag op die redding van die Here, vind al rus in die skadu van die Heilige God. Die Almagtige, en ek sal sê, die Here is my vesting. Ja, ek sal sê, die Here is my toevlug en krag. God wie ek vertrou, is my God. Ek vertrou U grote naam, die wat glo, sal U nooit ooit beskaam. My God in wie ek glo, op U sal ek vertrou. In donker tye, as geloof en hoop getoets word, wat bekend is in 'n oomblik verdwyn. Bly U getrou, ek sal sê, die Here is my vesting. Ja, ek sal sê, die Here is my toevlug en krag. My God wie ek vertrou, is my God.
God in wie ek glo, op U sal ek vertrou, U is my God. Ek vertrou U goed en nou, die wat glo, sal U nooit ooit beskaam. My God in wie ek glo, op U sal ek vertrou. Halleluja, halleluja. Sal ek vertrou. Halleluja, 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 halleluja. My God en my God, op U sal ek vertrou. Sing halleluja. My God, en ek vertrou U goed en naam, die wat glo, sal U nooit ooit beskaam. My God, en wie ek glo, op U sal ek vertrou. Op U sal ek vertrou. Op U sal ek vertrou. Mag die genade en vrede van God ons Vader, die liefde van Jesus Christus, die krag en die vreugde van die Gees wat in jou woon, mag het brand soos 'n heilige vuur. Amen.